Suid-Afrikaners, my naam is Joseph Mitchell. Ons is in dag 6 van die lockdown. Die 1 April, ja nee, ons wacht nie om April Fool joke te maak nie. Ons het 1335 mense op hede oomblik infected en 5 is oorlede. My innige meegevoel en diegene wat oorlede is as gevolg van COVID-19, die coronaviruses. Daar gaan nou fieldworkers uitgestuur word, waar die mense natuurlijk gaan toets, net om die curve te flatten. Recht, zodat die daar nie een spike is in onze getal mense wat infected is nie. Daar is natuurlijk ook 1471 mense wat vastgekeer is by lughawe. Dit is nou natuurlijk Suid-Afrikaans. Ja. De sieste story is natuurlijk dat ons townships, daar is nou by verskillende townships ook nou mense geïdentificeer wat infected is met die COVID-19. Nou julle weet, as daar een vuur brand by die townships, is nie een mooie story nie. So hulle probeer baie vinnig om hierdie mense wat infected is te isoleer en by een hospitaal te kry. Ek en my familie het toe gister aan die movie Parasite gekyk. Dis gemaakt deur 'n South Korean director en die story speel ook af in South Korea. Baie leersaam. Ek het nie geweet daar so 'n probleem in South Korea waar jy verskriklike ryk familie kry en natuurlijk een arme familie wat eens op een tijd in besigheid was en die besigheid het bankrot gespeel. So wat gebeur in die hele story is waar die arme familie hulle een vir een inwurm by die ryk familie. Die seun doen skool onder hulle rug by die ryk familie waar die kinders leer Engels. En dan bring hy sy suster in, wat die dogtertjie ook leer Engels, en dan bring hulle die pa in. Die pa is dan die bestuurder van die ryk familie, en dan bring hulle die ma in, en die ma is dan die huishouder van die ryk familie, en hoe die ryk familie en die arme familie teenoor mekaar afspeel. En maar op die einde is een baie tragiese einde. En is baie verskriklik leersam. Ek het nie geweet daar so 'n probleem in South Korea nie. Recht mense, 1 April, April Fool's Day, die 6de dag van lockdown. Nou spraak weer en vraag mooi, kyk na jouself, bly by die huis, was gereeld jou hande, en as jy moet uitgaan, sit 'n masker op, probeer plastic gloves aansit en hou 'n afstand van die volgende persoon en gaan koop net die nodige en kom terug huis toe. Ons wil die curve flatten. Ons wil nie die hele land aansteek met die COVID-19 coronavirus nie. Ons wil het onder die knie kry so gauw soos moontlik, sodat ons kan aangaan met ons lewe. En ons het allemaal moet ons saamwerk. Geniet die dag en kyk mooi na julle self. Baie dankie.